Ek dink ons gaan begin welkom aan Anserien en Andre en Dennis, Anserbie en Renier. Ons was allemaal baie geskok geweest maandagochtend toe ons die boodskap gekry het dat dat Michael het afgesterf. Dit voel soos gister toe ons laatste keer by mekaar was en hy hier by ons was. Ja. Dit is net so onwerklik om te besef dat my vriend Michael is nie meer met ons nie. So, ons harte gaan uit na julle toe. Ons dink aan julle as ons vanavond so hartseer moet wees, kan ek nie dink hoe julle moet wees nie. Maar ek gaan nie 'n verskriklike formele ding doen nie. Ek dink môre met die roudienst sal daar nou meer formeel wees en so voort. So, ek gaan vra dat as daar van julle is wat graag ietsie wil sê, baie van julle het nou net vir Michael geken hierso op die groep. En myself, ek en hy was 33 jaar vriende. Kan jy glo, Anserbie? Ek en Michael vriende geraak het wat Renier maar 7 jaar oud, hè? Kan ek nie dink nie. Yes, likey. Renier het jy nog doeke gedra daai tyd. Ek kan nie eens onthou nie. Ek is seker van hy moes. ek weet hy nog 'n dummy gehad, maar ek kan nie onthou van die doek nie. Wel, ek gaan nou nie verstoor, ek's nou eerlik, ek dink ek het doeke gedra tot en met standaard 7. Ja. Annelie, en ek sien daar vir Pietro in die agtergrond. Julle is ook welkom. En dan Stein het sien dit, hy het ook ingeskakel. Hilgard is seker daar iewerste. Ons sê julle ook. Hilgard is op pad terug van Middelburg af. Okay, right. Okay, jy ken vir Renier en Anserbie en dan Anserien, Andre en Dennis julle. Right. So basies wat ek gaan doen is ek gaan dalk net oopmaak en as daar iemand is wat vanaand iets wil sê, so vir 'n kort net so 'n paar minute oor hulde blyk oor Michael, ons vriend, dan is julle welkom. En kan ek afskop en vir Ina dalk vra om dalk 'n woord of twee te sê, want ek weet sy kan baie praat, maar kom ons hou dit maar kort dat ons net so vir 'n paar minute daaroor kan praat. Ja, ek het Michael leer, toe ek Louis leer ken het ek vir Michael leer ken. En toe was ek sommer gewaarsku geweest van ek moet eintlik uitkyk, Louis het 'n klein blonde kop seentjie wat eintlik Renier is. Maar as ek aan Michael dink, dan dink ek sy gunsteling skrif wat ek hom altyd hoor kwoteer het, was 2 Timoteus 1:7. En dit sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Dit was vir my Michael gewees. Maurius? Ja, ek het vir Michael ook geleer ken, maar deur julle. En altyd as ek hom gesien het, het hy geglimlag en gesmaal, en dit was my nogal uniek gewees van hom, van altyd 'n vriendelike gesig. Altyd iemand wat jy makkelijk voel om met te gesels, en partykeer dat hy so ernstige, as jy mense van iets gevra het, het hy so ernstige getrek in die gesig gekry, maar op die einde het hy net weer gestop met 'n smile. Maar nee, ek het Michael baie geniet, en ek is baie jammer dat hy weg is. Excuse, ek is nou 'n bietjie emosioneel. Ja, soos Marie sê, ons het vir Michael leer ken deur julle, vir hom en Reina, en ek gaan hom baie mis. Hy was baie spesiaal. Sy sagte oë, sy groot glimlag. Hy het altyd gesê, God is good. Ek gaan hom baie mis. Salome, wil jy te sê? Ek het Michael, toe ek in Middelburg was, het ons om leer ken daar. En wat vir my baie opgeval het was dat hy absoluut die vrugte van die gees was. In
alle omstandigheden. Hij het nooit als daar enige iets was in zijn leven of iets wat hij oor, sê maar, kwaad kon gewees het, of het hij nooit, ons het eers geweet nie. Hij het net altijd, was net altijd vol van die Heilige Geest. Dis hoe ek hom ervaar het. En ons van hom rarig voor hom is. Vooral in ons groepie. Dank u, Salome. Jenny en Sakkie, wil julle iets gesê? Ons het om, ek weet nie, is dit een of twee keer wat hy ons gemeente is, die dienste bygewoon het, toe julle ook hier was. En ons het om beleef as 'n aangename mens wat lekker kon gesels en baie vriendelik was. Ja, dit is waar. Dankie julle. Annelie, by jy iets gesê het? Soos wat ek vir Michael kan onthou van dag 1 af, het hy altyd een streek gehad om te groet. Het was altyd op 'n anderste manier van handskit of sulke tipe groeters. Maar mens kon altyd agterkom, dat is 'n diep persoon, die kerk kon nie gehoor het van, as hy halleluja sê, van het kom uit sy hart uit. So ja, dit is nie meer Middelburg nie, maar as hulle maar herinner, sy herinnering is aan ons dra, die vriendelike oom. En dan Renier en Ansonay en Dennis, julle baie sterkte vir julle hoor. Okay. Tannie Boma iets gesê het? Ja, soos ek nie nou gesê het, al wat ek omgeken is op die groepie, maar was altyd so vriendelik en soos Annie gesê het, altyd sê God is good en God is altyd met ons en Annelie ook gesê het, hy het altyd geklimlag, vooral op die groepie, jy het nie altyd sy gesig gesien nie, maar hy het homself gewys en dan was hy weg, maar ja, altyd, ja, dit sal altyd een herinnering wees van goeie tye, wat ons saam, en ek wens, soos ek sê, kan nie glo nie, ek vind, sonder. Okay, ek dink ons het aan die bomma verloor daar so. Pietro, Stijn, wat julle iets gesê het? Ek het nie rarig voor Michael geken nie. Ek kan net onthou, hy was altyd vriendelik. Dis al wat ek van hom kan onthou rarig. Stijn, wil jy iets gesê het? Ek het hom ook nie so goed geken nie, maar hy was baie vriendelik en hy, soos wat mama ook gesê het, hy het baie keer vir my op 'n ander manier gegroet. Stijn, Elisna, wil jy iets gesê het? Hierdie ding wil nie saamwerk nie. Maar anyway, excuse, ek het hom nou nie so goed geken nie. Ek het hom maar 'n kort rukkie geken. Maar hy was, ek dink hy is op 'n goeie plek. En ons gaan hom mis. Ja, so. Die stel wat jy eers gesê het? Ek het baie om te sê, maar kan nie regtig vanaand nie, want my hart is baie seer. Ek het 'n baie, baie goeie pel verloor. Iemand wat elke dag op my gecheck het. Elke oggend, elke aand. Weet, ek en Michael kom van het ander agt is. En ons het 'n baie, baie diep vriendskap gehad. Ons het baie, baie diep goed gedeel. Ek mis sy oproepe, mis sy besoeke. Ek weet van elke alleenheid wat daai man ervaar het, is 'n pel wat ek baie, baie gaan mis. En ek is net dankbaar dat ek vir Michael kon opgeken het in my lewe, en dat hy ook deel was van my kringetjie. Ek het nie baie nie, maar hy was baie spesiaal geweest. En kyk, as ek nie sy oproepe gehad het nie, was hy wild. Want hy was altyd bekommerd oor my gewees, altyd. Michael, my vriend, ek gaan jou baie, baie mis. Belly, welkom julle, Engela. Julle is welkom as julle iets wil sê oor Michael. Hallo, Michael ken ek al van 97 af.
van opnemingse tijd af. En nou ja, die laatste tijd, soos hy stel nog, het hy baie alleen gewees. As hy my sien, dan vraag hy heel tyd vir my, wat ek om my koffie drink, en ek het heel tyd uitgestel en uitgestel, en nou is het te laat. Ek weet, ek gereed om die baie, baie mis. Ek is blij dat hy een keer by ons kom braai het, dat ons weer van die ou tyd gepraat het, hoe stout ek was, en hy het vir sommige bestel gesê, pas op, hierdie valley is een stout gat. Ja. Dat is gewoon baie mis. Dankie Valley, dankie Engela. Ek dink ek het allemaal kans gegeef. Vir julle as kinders wil ek net weer goed sê. Laas sondag aand, toe ons afgesluit het, toe het ek gevra as daar enige behoeftes en dan het ek gevra en toe vir Michael julle pa vra, is daar enige behoeftes, toe sê nie, ek is okay. En vanavond wil ek julle sê, ek dink hy is okay. Hy het gearriveer. En die ander ding wat ek julle wil graag sê is dat, jy stel het vanmiddag met my video, of wat as 'n klank klip gestuur, so ruk gelede was hy by 'n plek gewees, of by 'n kerkdienst gewees, en toes daar profesie oor om uitgespreek, ek weet nie of hy ooit met julle daar oor gepraat het nie. En die profesie sê, gedeelte van die profesie sê, die persoon gesê, ek sien daar kom 'n engel in, en hy stap na Michael toe, en het 'n goue sleutel. En dit is vanmiddag my net so bevestiging, Hy het gearriveer. Kom ons sit net so, dan maak ons oor toe dan, met ons saam. Vader, vanavond kom ons sê, ons wil nie een mens verheerlik nie. Heere, want ons gaan bid nie. Vanavond kom ons sê, ons wil afskeid neem van ons goeie vriend Michael. Dankie Heere vir die tyd wat hy in ons geleen was. Dankie vir sy insette, en dankie dat hy altyd daar was. Ek bid vanavond vir Anserien, Heere, vir Dennis, vir Renier. Vader, dat u op u wonderlike manier sal kom en hulle sal vertroos. Ek bid ook vanavond vir André en Anthony, kleinkinders, Heere, dat hulle net sal weet dat oupa is by Jesus. Oupa het gearriveer en hulle wel ons vir hom tot sien sê, gaan ons hom weer sien en gaan ons saam met hom wees. En ons dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Renier, ek weet daar stoppe in julle keel, ek weet nie of julle iets wil gesê het, Anserien, Dennis? Ek wil net, nee, ek het maar vol, kan julle my hoor? Ons hoor jou? Ek wil net, baie dankie sê, Pastoor het een boodskap in die week gelos van, hy was haar vriend gewees, en ek wil net dankie sê vir julle wat sy hande omhoog gehou het die laaste tyd. En hy was baie lief vir elkeen van julle, julle het soveel vir hom beteken, en ek weet in sy alleenheid, het hy altyd een van julle gehad, wat hom sy hande bykie opgetel het. So ek wil van my kant af, namens my pa en namens ons nou, baie, baie dankie sê, en weet net, ons waardeer elke boodskap, elke oproep na hom toe. Ons waardeer dat julle mooi gekyk het na hom. Weet net, ons is baie lief vir elkeen van julle. Stoor Louis, ons oom en tannie, ons kom, en die stel, ons kom ook al 'n lang pad saam, Valley. Baie dankie vir alles. Goed. Ons sê, ons sterkte vir julle vanmôre, Anserien, Dennis en Renier, vir julle, André en Anserien. Ons glo dit sal baie goed gaan. Van ons sal daar wees, ander kan nie daar wees nie. Of kom julle deur, Marie? Is plant uit hier by ons. Ons moet gaan visse plant. Gaan julle visse plant. Okay. Ek weet daar is ook net een sekere hoeveelheid, net 100 mense kan het bywoon, maar weet dit, ons gebede is daar, van die wat van ons wat nie daar kan wees nie, ons draag vir julle. Ons sal op Facebook kyk. Julle sal op Facebook volg. Ja, dit sal op Facebook uitgesaai word.
Right. Oh, okay. Goed. So, Renier, ons Rien Dennis, ons gaan nou aan met ons Bybelkuier. Julle is welkom as julle saam wil kuier. Julle is welkom om elk te lok. Die Here seën en dankie julle dat julle ingelok het vanaand. Ek weet daar's nog paar puntjies wat julle moet doen. Die Here seën julle. Alright. Baie dankie vir die mooi gebaar, pastoor. Baie dankie. Baie dankie. Dankie. Dankie, lekker om te almal. Okay, bye-bye. Okay, ons gesels 'n bietjie vanaand verder oor die woestyn en ons praat oor vas by 2. En ek het net 3 stellings neergeskryf en ons gaan 'n bietjie uit Eksodus uit gesels vanaand oor hierdie 3 stellings. En die eerste stelling is in die woestyn, as ons in die woestyn is, ek kan inderdaad vandag daaroor gesels, is 'n woestyn 'n eenmalige gebeurtenis of is dit meer kan ek sê dat jy is nooit verlos van die woestyn nie. En wat ek nou aflei van Jesus se versoeking waar ons verlede week gesels het, is dat die Bybel het om een keer versoek en toe hom gelos en hy's weer versoek. So dit wil vir my voorkom of jy 'n woestyn ervaring terwyl ons hier op aarde is, sal ons maar altyd 'n stryd hê wat ons stry. Partykeer is die stryd meer veller, soos nou met hierdie COVID, ons is bly wel hier loop sonder 'n baadjie al en die stel is alright en ek is alright. En ek sien hy en Engela sit baie naby aan mekaar, so ek glo die isolasie is vir Valley of nou al verby. Maar die woestyn sal altyd deel van ons lewe wees. En ek wil ons met so 'n paar gedagtes net by die Israel gaan haal toe hulle deur die woestyn getrek het. En die eerste stelling wat ek wil maak is dat die woestyn moenie jou waarde bepaal nie. As jy onder die treinspoor bly, is dit te sê dat jy moet optree soos die mense wat onder die, julle ken mos die storie van bo die treinspoor en onder die treinspoor, né? Ja. Right. So, te sê as jy onder die treinspoor bly, moet jy optree soos die mense wat onder die treinspoor is. Moenie dat die woestyn jou waarde bepaal nie. Sakkie, sal jy vir ons 'n paar skrifgedeeltes kan lees asseblief? Waar is dit? Sakkie, Eksodus 12 vers 35 en 36 asseblief. Saloon, ek wil hier om graag ons kry die boodskap ook asseblief. Eksodus 12 vers 35 en 36. OK, kan ek lees? Jy is welkom. Verre het die Israeliete die opdrag van Moses uitgevoer, naamlik om van die Egiptenaars silwer en goud goed toedel as klere te eis. Die Here het gesorg dat die Egiptenaars aan sy volk goed doen, sodat hulle uit Egipte as buit kon wegdra wat hulle ook al geëis het. Wonderlik. Salomie, kan jy vir ons die boodskap lees asseblief? Die Israeliete het gemaak soos Moses vir hulle gesê het. Hulle het die Egiptenaars gedwing om vir hulle silwer en goue juweliersware en klere te gee. Die Here het gemaak dat die Egiptenaars gewillig was om dit vir hulle te gee. Hulle het nie omgegee om vir die Israeliete alles te gee wat die volk van hulle gevra het nie. Die Israeliete het die Egiptenaars behoorlik kaal uitgetrek. Wat sê julle van hierdie gedeelte? Salome, jy was aan die woord, jy kan sommer verder praat. Nee, dit klink goed. Ja, want hulle het alles nodig gehad, so hulle moet vir hulle mag gee. Weet jy wat, Salome, iemand in die groep, ek gaan nou nie name noem nie, vra nou die dag vir my as ek voor die gemeente staan, waar kry mens selfvertroue om voor die gemeente te staan, want hulle die persoon het gesê, dat as jy mos vir 'n onderhoud gaan, dan moet jy altyd dink die mense wat voor jou sit is kaal. Dan sê ek nie, ek dink nie 'n prediker kan dit doen nie. dit sal bietjie sy aandag aflei as hy dit nou doen. Nou toe jy lees dat hy hulle skaal uitgetrek, toe wonder ek toe nie. Right. Daar's 'n paar goed wat vir my belangrik is dat al is jy in die woestyn, is God se guns nog steeds op jou.
En ja. God het jou nie verlaat nie. En elkeen van ons het sekere vermoëns en gawes gekry. En nou wil ek bietjie wêrelds wees en sê dat elkeen van ons het sekere bates, het sekere rand en sente, het sekere bates. Ok, iemand nog iets sê oor hierdie skrifgedeelte? Ek dink ons verlaat die Here, hy verlaat, soos jy het gesê, hy verlaat ons nie, ons verlaat hom. As hy verlaat ons nooit nie. Marius, jy wil iets sê? Ek dink baie keer, dink ons, ding sal nooit gebeur nie, want daar ou sal nooit verander nie. Maar God het nou hier so specifiek die harte van die Israeliete laat verander, laat hulle heel anders gedink het en positief gereageer het toen oor die Israeliete wat eintlik heel teen is wat hulle, wat hulle eintlik was. Ja, so God is in staat, al is jy nie sy dienaar nie, is hy nog steeds in staat om jou mind te change, om anders te kan dink. Ja, en ek dink wat vir my ook belangrik is, maar is om aan te sluit daar wat jy sê, is dat as jy deur die woestyn gaan, rus God jou toe. Hy voorsien in die woestyn. Hulle het sekere goud en silver gekry. Ek het Ina nou die dag bietjie daaroor gepraat. Hoekom dink julle het hy die goud en die silver gekry? Hoekom het hulle hierdie goud en silver gekry? Of wat ek nou kan dink is, excuse, yes. Praat maar Salome. Die jongste kan praat, Salome. Nee, want hulle moes die ark bou en hulle moes die tempel vir sulke goedjies maak. Excuse, Salome het uitgesny. Marius, kan jy kom maar deurkom? Ek dink is maar net so wat ons nou maar vir die ou sou geld gee. Kan iemand my hoor? Yes, jy's daar. Jy's daar, kan jy hoor? Toets 1, 2, 3. Daar is hy 1, 2, 3. Daar is hy, jy's terug. Ok, Salome, excuse, ek was uit gewees. Ek het gou gaan tandebossel. Ok, sê nie weer gaan? Ja. Nee, ja, ok, ek dink Marius het eintlik 'n beter punt weer. Dit is om dalk soos uitruil in plek van geld vir goed. Maar wat ek ook gedink het was, hulle het moes maar ook die ark moes bou en hulle moes, ag nee, elke tempel bou of goedjies bou met dit. So. Bakke maak, komme maak, hulle moes goed maak met dit. So wat jy sê is dat dit wat God hulle mee geseën het, wou God gehad het, hulle moet gebruik om hom te aanbid. Ja. Nou, Lizelle, wat, of kom ek vraag vir Jenny, nou wat het hulle toe op die einde gedoen met die goud? Hulle het dit gebruik om die tabernakel te bou? Ja, maar voor hulle die tabernakel, en dat die tabernakel het eerst in Salomo's tyd gekom, of die tempel het eerst in Salomo's tyd gekom, wat het hulle toe met die goud gedoen? Het hulle nie? Kalf gebou. Hulle het een gouwe kalf gebouw. Mani, welkom. Hallo Mani. Ja, jy kom hier in soos een geheime agent. Right. So, hulle dit wat die Here vir hulle gegee het, en dit wat God hulle nie geseën het, het hulle verkeerd gebruik. En hulle het een gouwe kalf daarmee gebouw. En dis die gedagte wat ek in julle midde wil los, is dat moenie as jy deur 'n woestyn ervaring gaan, dom besluite neem nie. Wally, ken jy die pandwinkel syndroom? Pandwinkel. Wally? Okay, Wally. Nee, pastoor. Okay, die pandwinkel syndroom is, in die middel van die maand, dan pand jy alles, en die einde van die maand, dan koop jy dubbel vir die prijs, waarvoor jy dit gepand het, koop jy dit terug. En baie keer, as ons dier die woestyn gaan, dan het ons hierdie mentaliteit. Alles wat God ons mee geseën het, hierdie wonderlijke seëninge, wat God ons mee geseën het, wil ek amper sê, maak ons cheap, en ons laat het net gaan.
Okay, iemand iets sê oor hierdie beginsel? Maurice, jy kan dan kom? Ek dink as jy, as God jou sien met iets, en ek sê nie net geld nie, enige iets wat kan help in sy opbou van sy koninkryk, moet jy nie soos die Israeliete dit nou gaan gebruik vir jouself nie, maar dit nog steeds gebruik vir sy koninkryk. Yes, alright. Stijn, kan jy vir ons Titus 1 vers 7 lees, asseblief? Titus 1 vers 7. Hallo ma, welkom terug van Namibia. Dankie. Het ma vir ons een paar diamante gebring. Maar wie het hulle alles teruggevat? Het hulle dit gevat vir die krentpost? Ach, nee. Maar hoekom lyk het of Mani nou nuwe klere aan het vanavond? Maar nou net weer vir Mani gegeen. Ja. Oké. Dit is 1 vers 7, Stijn. Dankie. Stijn, jy het stadig geraak, ek moet vir jou sê, hoor, jy is gewoonlik baie vinnig, maar die afgelope tyd het jy bietjie stadig geraak. Ja, hoor, maar ek het die ander Bybel nou hier, so die ander een lê in die sitkamer. Het jy die Jehovah Getuie Bybel daar? Ja, het allemaal op. Dit is 1 vers 7, jy kan hom al lees, Stijn. Want die opsiener moet as een rentmeester van God onberispelik wees, nie eiesinnig, nie oplopend, geen drinker, geen vechter, geen val gewin soeker nie. Ok, dankie Stijn, nou moet jy vir jou ma vra, wat beteken die woord rentmeester? Mama, wat beteken dit? Vra vir jou slim oom Mani, hy sal weet. Wat? Rentmeester, dit is wat die Here jou toevertrou, en as hy vir jou geld gee, hoe gaan jy dit bestuur? Tyd gesê, Mani, ek hou van die woord bestuur, verantwoordelikheid. Moenie as jy in die woestyn raakkom, onverantwoordelik raak met jou bates, en jou vermoëns, en jou skills, en al hierdie goed nie. En dit gaan morgen... Ek het baie mense gesien, as hulle een dip vat in die lewe, dan verkoop hulle alles onder kostprys. Moenie om besluite maak in die woestyn nie. Wees een goeie rentmeester. Right, iemand nog iets sê oor hierdie ene? Right, Elisna, as jy vir ons kan verduidelik, wat is die verskil tussen om suinig te wees en verantwoordelik te wees? Nou vraag vir my so'n vraag. Ek het gedog, dis nou die maklikste vraag. Wat is die verskil? Want wat ons nou vanaand sê is, klink vir my half ons sal sê, ons moet suinig wees. Maar daar is een verskil tussen suinig wees en verantwoordelik wees. En ek weet nie of daar een geregte antwoord is, en dit is ook omdat ek geleerdes vraag. Nee, ek dink in die mate, moet jy selfbeheersing kan toepas, as jy seker goed moet doen, maar, ja, daar is nie, suinig is net plein weg, jy wil niks doen nie, dan gaan jy ook nie lewe nie. Maar om verantwoordelik te doen is dan om maar weet, dit is rarig nodig. Spandeer dit wat jy moet spandeer, reg. En moet nie mors met wat die Here vir jou gegee het. Is so. Kyk, luister na Mani, hy is die rykste in die familie. En hy pas... Ek sê, Louis my alles gekeer. Ja man, jy kan alles kruis. Maar daar is wyse woorde wat hierin leen. Bestuur dit wat God vir jou gee, met verantwoordelikheid. Jy moet nie omdat jy weer een slechte patch in jou leven gaan, onverantwoordelik begin optreen. Goed, nog iemand iets sê, kan ons aanbeweeg? Man, nie pisse pa geleer.
man het by sy pa geleer, daar is hy dan die bomma. Dis hoe ek my skoonpa geleer ken het. Right, ja. Ons gaan na die tweede beginsel toe. In die woestyn leef net vir vandag. In die woestyn leef net vir vandag. Stel, wil jy vir ons asseblief Exodus 16 vers 4 lees asseblief. Exodus 16 vanaf vers 4. Toe sê die Here vir Moses, kyk, ek sal vir jou brood uit die hemel laat reën. Dan kan die volk uitgaan en die dagmaat van elke dag insamel, sodat ek julle kan beproef of julle in my wet sal wandel of nie. Oké, okay, dankie Estel. Hier sê hy dat ons praat hier oor die manna en die kwartels. God sê ek sal elke dag. Elke dag. Ek dink ons het dit geleer ook in die Onse Vader. Gee my van dag. My daaglikse brood. Wanneer jy in die woestyn is, moet jy leef of dit vandag is. Maak elke oomblik, laat elke oomblik tel. Ek meen, ek wil nie op hierdie hartseer noot aangaan nie, maar Michael was verlede week saam met ons. Michael is nie meer daar nie. Ons moet elke dag tel. Estel, lees vir ons. Excuse Manny, jy wil iets sê? Net, ek wil net genoem het, soos die Here het kwartels het dagliks vir die mense gegee. Genoeg vir die dag. Nie meer, ja. Die moes nie voer het nie. En het dagliks het hulle net genoeg gekry. Okay, Estel, lees vir ons ook Exodus 16 vers 20 tot 21 asseblief. Maar hulle het nie na Moses geluister nie. Sommige het daarvan laat oorbly tot die môre toe. Toe kom daar wurms in en het dit bederf. Daarom het Moses baie kwaad geword vir hulle. En hulle dit môre vir môre ingesamel. Elkeen na sy behoefte. En as die son warm word, smel dit weg. Ek wil 'n stelling maak. Ek wil sê, leef vir vandag, maar beplan of jy nog 1000 jaar hier op aarde gaan wees. Amen, ja. Daai ryk man in die Nuwe Testament syndromie, wat skure gebou het, waar het hy verkeerd gegaan? Hy het sy vertroue glad nie meer in God gesit nie. Hy het sy vertroue in sy goed gesit en nie in God gesit nie. Salome, waar jy ingekom het? Nee. Ek dink Mani het om goed beantwoord. Dis die balans wat ons moet handhaaf. Ons moet leef vir vandag, maar ons moet beplan of ons nog 1000 jaar hier gaan wees. En ons vertroue moet in God wees. Dat môre, Here voorsien vandag, my daaglikse brood. Ek wil die stelling maak en sê, baie mense sterf in die woestyn as gevolg van hulle bekommernis vir môre. Wally, wil jy iets gesê het? Dit is waar, pastoor, nee, ek stem saam daarmee. Jy moet praat, my vriend, as jy net nie jou gesigie hier is nie, dan worry ek oor julle, hoor. As ek die video aan sit, dan haat my... Jou toonie kom daar, okay, is reg? Ja. Jy is reg, sê. Hierdie tyd van die maand is die data maar 'n bietjie 'n probleem. Alright. Die ander versie wat ek wil graag wil lees, is die Lisna nog dalk? Ach, die Lisna. Ek hier het vanavond in jou, die Lisna. Wally, wil julle vir ons slaaglieder 3 vers 20 tot 24 lees? Asblief, want hier is 'n moeilike boek in die Bybel om te kry, dis omdat julle vraag. Oké, okay, hou net gauw vast, als je kom. Engelaat by jou? Yes. Right, slaagliedere 3, vanaf vers 20 tot 24. Slaagliedere van Jeremia. Slaagliedere van Jeremia. Reg, ek soek hom gauw. Sy is net so starig so Stein. Ek nie, man, ek het op. Asop. Jy gaan koud slaap vanaand. Asop.
Goeie aan, pastoor. Dat is voor 10 dagen koud geslaap, ne? Oké, wat moet ons lees? Klaagliedere 3, vers 20 tot 24. Goed. Als my siel terdee daaraan denk, baie gou meneer in my, dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Dit is die goede tierenheid van die Heere, dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartigheid het geen einde nie. Hulle is elke morgen niet, die trou is groot. Dankie, dankie. Engela, is daar iets wat vir julle uitstaan in hierdie gedeelte? Sy genade is elke dag weer niet vir ons. Sy genade is elke dag geniet. Elke dag verniet en is elke dag niet vir ons. Die stel en die twee kinders had altijd gesing het One Day at a Time. Het was seker my vorige lewe. Nee man, jy was een kind, was het twee kinders wat altijd die sienkie die oor, die gitaar gespeel en dan sing hulle die liedjie. One Day at a Time. Sweet. Ken julle? Dink amper soos ek en jy. Onthou julle die liedjie? Ja. Godse genade is niet elke dag. Enig iemand iets sê oor hierdie gedeelte? Reg, dankie. Enig wil iets sê? Ek dink toch as een mens kyk na die vers 20, dan sê dit ook ons moet nie vergeet van dit waardeur ons gegaan het nie. Maar ons moet nie daarop bou nie, op die sleg nie. Ons moet bou op dat Godse genade vir ons elke dag niet is. En ons moet met daardie hoop die nieuwe dag aanpak. Ek dink dis reeds slegte tye wat die mens had besef wat dit is om goeie tye te hê. Is dit nie lekker as jy die gordyn in die oggend ooptrek nie, Jenny? En jy kyk so uit en jy vat 'n lekker diep teug van die nuwe oggend en jy sê Here, dankie vir vars genade. Ja. Dankie Here dat U genoeg genade vir my gee vir hierdie dag. Nie vir môre nie, môre is ook vir homself. Maar vir dag is daar genoeg genade vir my. Goed, iemand nog iets te sê? Dankie dat jy my wakker gemaak het. Dankie dat jy my het ek vir Tannie nou wakker gemaak en of gaat sê dit Tannie dit vir die Here in die oggende? Nee, ons sê dit vir die Here in die oggend. Dankie dat jy my wakker gemaak het. Ek kan my twee hande gebruik. Ek kan op my voete staan en ek kan dis die belangrikste wat om jou dag te mee te begin. En die belangrikste is maak nie saak wat daai dag vir jou voorlê nie. Hierdie gedeelte sê vir ons Godse genade is genoeg. Van die dag. Maak nie saak wat die dag gaan gebeur, en Godse genade is genoeg vir hierdie dag. Kosplaat praat oor die derde beginsel. Die eerste beginsel was, in die woestijn moet nie die omstandighede bepaal nie. Tweede beginsel is, die woestijn moet nie maak dat jy vir môre lewe nie leef vir vandag. En nou kom ons by die derde beginsel, in die woestijn moet jy altyd onthou. Jy kan nie die oorloosie terugdraai nie. Petro, waar is Petrokie nou? Wie is het Petrokie? Petro, as jy nou gaan en wat so graag terug verlang Noordkaap toe, en jy gaan morgen en jy skryf dis die 24ste Mei 2013. Wat gaan gebeur? Hopelik is dit die 24ste Mei 2013. Wat gaan dit gebeur? Ongelukkig nie, oom. Ongelukkig nie? Hoekom nie? Want ek werk nie so nie. Want oom, julle Pretoria werk nie so nie. Ja, ons werk nie so nie. As oom hulle so werk, kom ek nou na oom toe. Nou. Dit werk nie so nie, ne? Ons, en baie keer leef ons in die verlede. Maar kom ons kyk wat sê die Bybel
nog steeds in Exodus 16. Elisla, wil jy vir ons Exodus 16 vers 2 en 3 lees asseblief? Is het 2 en 3? Asseblief. En die hele vergadering van die kinders van Israël het teen Moses en teen Aaron in die woestijn gememoreer. En die kinders van Israël het aan hulle gesê, het ons maar in Egypte land deur die hand van die Here gesterwe toe ons by die vleispotte gesit en volle brood geëet het, want julle het ons in hierdie woestijn uitgelei om hierdie hele vergadering van honger te laat skerwe. Was dit altyd maanskyn en rose vir die Israeliete in Egypte? Nee. Hulle was geslaan. Hulle was geslaan, hulle was slawe. Wie het gesê, Here verlos ons uit Egypte? Was dit Moses se blink plan om hulle te verlos of het die Israeliete nie maar self gebid en gesê, Here verlos ons hier van die Egypte nader nie? Ja, hulle het self so gevra. Hulle het gevra. En nou dat die Here dit vir hulle gedoen het, nou verlang hulle terug. Kom ons kyk gou-gou. As jy kan terugbeweeg in jou lewe, wat was die beste tyd gewees? As jy moet sê, jy wens dit was nog hierdie datum. Petrus sê 2013, want toe was hy nog jong. En Jakob was nog verlief op haar. Op Sarel. Of wie was sy naam nou weer, Annelie? Dolfie! Ok, wat een jaar toe sal jy terug wil gaan, Salomie? Miskien laerskool, toe het ek nog onder my ma en my pa gewees, waar hulle vir my gesorg het. Niks bekommernisse gehad en net gespeel. Net gespeel. Tannie Wilma, wat een jaar toe sal Tannie terug wil gaan? Ook kinderjare, soos hulle hem gesê, toe my ma en pa vir my gesorg het, want toe was het nog geraad geweest, want hulle moes voorsien van kos en geld, en nou moet ons daarvan doen. Maar ook, het die dag was sorgloos, want jy kon gerust rondloop, en jy kon ons kinders kom buite speel, sonder bekommernisse dat iets kan gebeur. En dis meer die dinge wat jy ons allemaal na verlang. Wat jy was gerust gewees om by, ek meen, ons as kinders, ons het buite gespeel, ons het nie voor die TV gesit, en, of games, ons het lekker buite gespeel, ons het ons eie speletjies gedoen. Nou ek wil vanavond die stelling maak, en nou kan julle my maar kruisig, maar dis alright. Nie alles wat in die verlede gebeur het, was goed nie. Nee, dis goed. Slechte tye, maar ja, jy dink meer aan die goeie tye, wat jy nie, dis wat ek doen, jy dink meer aan die goeie tye, slechte tye. Wie van julle het gewens, julle kan uit julle ma se huis uit gaan, julle is nou groot. Julle hoef nou nie julle hande op te steek nie. Petro moet dit nie doen nie. Ek het nooit nie. Maar Salomie, ek meen, verstaan jy my beginsel wat ek wil weertrek. Vandag kyk ons terug en sê, miskien was dit die beste tyd in my lewe, toe ek my voete onder my ma se tafel ingeskuif het. Toe ek 'n kind was, het ek gesê, as ek net my bestuurslisensie kan kry. Marius het gesê, as ek net 'n vrou kan kry. Is dit nie so die Marius? Ek was sommer met die fiets al gegaan en toe ek in Sanet 6 was. Sommer op die fiets geklim met die weggerij het, wanneer het nog gewag het vir die licensie. Alright, verstaan julle, ek wil sê dat wat in die verlede gebeur het, is nie altyd die beste nie. En baie keer dan dink ons en ons verhoog die verlede en ons sê dit was so wonderlik gewees en dit was so lekker gewees en so voort. Maar nie alles wat in die verlede gebeur het, was goed. En hier kom die Israeliete en sê, ons wens ons kan net weer by die vleispotte gaan sit. Ons wens ons kan net weer slawe word. Nou is ons hier in die
woestijn. Een ding wat jij niet kan doen is, jy in woestijn is niet, jy kan niet terugdraaien. Nie. Want wat zou gebeuren als Egyptenaren teruggegaan het, sakkie? Jullie klank is af, sakkie hoor. Als hy. En dan zou dit moeilijker vir hulle gewees. As Israëlieten in Egypte toe. Ek vermoed hulle sal allemaal doodgemaak geword het. En baie moeilijker wees. Dit sou baie moeilik vir hulle gewees het. Die verlede gaan jou dood. Die verlede maak jou dood hoor. Sakkie praat. Maar nou kan jy sien hoe ondankbaar was die Israëlieten. Hulle skatryk dan. Goud, kleren, you name it. En die moen hulle. Ontevrede. Ja. Maar dat die Israëlieten jou nie so baie ken die Afrikaners, denk jy? Alright. Een ding wat belangrijk is, en ek wil hê, iemand moet vir ons blaai na Exodus 14 vers 15 toe. Petrus, jy kon Exodus 14 vers 15 kan lees dit op. Of kom ons gee, kom ons gee vir ouma 'n bietjie kans, wanneer laat het julle ouma se stem gehoor? Maak af ons lees Exodus 14 15. Toe vra die Here vir Moses, wat roep jy dan my? Sê aan die kinders van Israel dat hulle moet wegtrek. God is een progressieve God. God wil voor en toe beweeg. En waarom wil ons beweeg? Terug. Ons wil terugkijk. As het maar net 2011 was in my leven, God wil voor en toe beweeg. God wil ons met deur die woestijn beweeg. Jy gaan nie ander paaie kan loop, jy moet deur die woestijn gaan. Maar ons wil teruggaan. As het net weer kan wees soos voor COVID, aanvaard dit is een realiteit, COVID is hier. Ons kan het nie verander nie. Ons moet deur dit gaan. Ons moet die wolkolom en die vuurkolom volg. Ons moet deur dit gaan. Ok, iemand iets sê, Marius? Ek dink is belangrijk, as jy in die woestijn is, en selfs nog voor die daar is, om een visie te hê, waarin toe is jou pad, en daarby te hou. Moses hulle het die visie gehad, waar is hulle op pad heen, en hulle kon die volk lei op pad soen toe. Die volk het een bietjie ongeduldig geraak, maar denk dan, as jy sodra jy ongeduldig begin raak, denk jy nie, jy het nou hier verkeerd gemaakt, of daar verkeerd gemaakt, en plaas dat ek iewers iets anders gedoen het, maar uithou vermoe, is maar die sleutelwoord daar. Jy moet net uithou en aanhou. Asai. Petro, excuse, kan jy ons Jesaja 43 vers 18 en 19 lees asseblief? Terwijl Petro dit krijg, mag ek nog iets doen. Weet, ek sit nou en denk, as die mens nie woestijn is, is jy baie terug net om naar die negatieve te kyk, maar as jy gaan stilstaan en rarig terugkyk, oor wat in jou woestijn tydperk gebeur het, gaan jy eindelijk sien dat God die mens so ryklik geseën het, meer as wat jy gehad het, voordat jy in die woestijn ingegaan het. Maar dit is baie makliker om te kla, as om vir Here dankie te sê, vir dit wat vir die seëninge wat hy op die dagelikse basis vir ons gee. Alsy. Petro, Jesaja 43 vers 18 en 19. Salome, as jy hom ons kan kry asseblief in die boodskap. Die boodskap. Dankie Petro. Geert al die dinge wat in die verlede gebeur het. Dis niks in die vergelyking met wat ek nou gaan doen. Ek gaan iets niets doen. Dit het al reeds begin gebeur. Sien julle dit nie? Ek maak 'n pad deur die woestyn vir my volk om die hy om huis te kom. Ek maak vir hulle riviere in die woestyn. Pragtig. Salome? Is dit gesê 43 vers? 18 en 19 asseblief. Louis? Yes?
Dit is een sy liedjie wat ons sing. I have decided to follow Jesus. Not turning back, is the Lord, not turning back. Ja, ons kan nie terug gaan nie. Ons kan nie terug gaan nie, Annelie. Ons net voor en toe. Salome? Die Here sê, moenie vassteek by die verlede nie. Moenie net dink aan die dinge wat verby is nie. Let op, ek gaan iets nuuts laat gebeur. Dit het al reeds begin. Kom julle dit nie agter nie? Ek maak deur die woestyn 'n pad vir my volk om terug te kom. Ek laat riviere deur verlate plekke loop. Sjoe. Het jy geweet dat jy te hier binne in jou brein is daar 'n tentjie? 'n Eenman tent. Hier binne in jou brein is daar 'n eenman tent. Jenny, as jy mooi in Sakkie se oor kyk, né? Weet jy wat gaan jy in Sakkie se oor sien? Nee. Ja? Dat hy gestraand nie sy ore gewas het nie. Jy gaan die lig aan die ander kant sien. As jy op 'n nuwe kampterrein kom, Manie, en jy ontmoet 'n ou daar so op die kampterrein, of jy ontmoet hom daar in die swembad, wat is sy tweede vraag aan jou? Dan vra hy vir jou, waar kamp jy? Waar kamp jy? En waar kom jy vandaan? Waar kom jy vandaan? Dis sy eerste woord, hy het nog nie eens jou naam nie. Hy vra vir jou, waar kom jy vandaan? En die tweede vraag is, waar kamp jy? Nou vra ek vanaand vir myself en vir julle, waar kamp jy? Waar kamp jy? Kamp jy nog in Egypte by die vleispotte? Of het jy jou tentpenne al so uitgetrek het jou pad is na die beloofde land toe? Waar kamp jy? Die Here se voete. Kamp op die regte plek. Kamp op die regte plek. Exodus 14:15, Here het aanbeweeg. Hy sê, wat kom julle in vir my vra? Beweeg nie. Move. Moenie kamp in die verlede nie. Goed, iemand nog iets sê oor hierdie gedagte? Salome? Nee, pastor, ek dink hierdie boodskap was vir my. OK, alright. Dis reg. Ek dink vir elkeen van ons, spesifiek vir LJJ Bronkhorst ook. Waar kamp jy? Waar kamp jy? Moenie vas in die verlede nie. Askies tog, Manie? Moenie vas in die verlede nie. Dis reg. Ons is nog so vroue. Alright. Die drie beginsels was, moenie dat omstandighede jou waarde bepaal nie. Moenie die pandwinkel syndroom hê nie. Tweede een is, leef vandag of dit vandag jou laaste dag is. En dan die derde een is, jy kan nie die horlosie terugdraai nie. Jy kan wel jou hede verander en jou hede sal jou toekoms verander. Jy kan vandag 'n besluit neem hoe jy vandag gaan verander en hoe jou toekoms gaan lyk. Goed. Dis is Lot se vrou wat teruggedraai het. Lot se vrou, baie mooi aan die mamma, toe sy teruggedraai het, het sy soutklaar geword. Sy het 'n soutpilaar geword. Goed. Enige iemand nog iets sê, kan ons afsluit? Ek dink as jy 'n rigting wat jy kies om in te gaan, is nie altyd die regte rigting nie. Maar dan moet jy maar maak soos 'n GPS, wat elke nou en dan sê recalculating. Recalculate waar jy moet gaan, en onthou elke besluit wat jy neem, is 'n besluit wat nie net jou lewe nie, maar ook die mense rondom jou affekteer. So wees versigtig met die besluite wat jy neem en vra God om jou te help met die besluite wat jy neem. Dat jy die regte besluit neem en hou dan op die pad. So, great. Dis waar. Jenny, jy nog iets dalk gesê, jy reg? Ja, ek het dit ook, maar ek dink die mens sorg baie keer vir jou eie woestyn. Maar dank die Here dat hy vir jou daar weer wil lei en dat hy vir jou 'n keuse gee om daar weer te gaan. En dat hy ook vir jou beloftes gee daarin. Wat belangrik is, Jenny, is dat die volk sou 40 dae getrek het deur die woestyn. Maar ja. Deur hulle dom besluite het hulle 40 jaar in die woestyn gebly.
wat Jenny sê, baie, baie waar, deur dom besluite. Moet nie dom besluite neem nie. Kom ons sluit af vir die belofte, Johannes 11 vers 40, Elisna, as jy ons kan lees asseblief, Johannes 11 vers 40. Hoe terwijl hulle soek, ma wou iets gesê het. Ma, praat gerus. Ja, ek het net gesê, mens moet absoluut jou vertrouwe heeltemal in die Here stel oor alles. Oor wat morgen met jou gaan gebeur, of vanavond met jou gaan gebeur, of want ook al. Jy moet absoluut jou vertrouwe heeltemal in die Here stel. Jou leven in die handen van die Here oorgee. Was hy. God vertrouw ten volle, ne? Julissa, het jy vir ons Johannes 11 ja, vers 40? Jy kan vir ons lees asseblief. Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlijkheid van God sien nie? As jy glo, sal jy die heerlijkheid van God ervaar en jy sal hom sien. Misschien is jy vanavond in die woestijn, misschien is jy op een moeilike plek in jou lewe. Moenie jou geloof verloor nie. Jy sal die heerlikheid van God sien. Kom ons kyk vir sekere behoeftes. Ons dink aan Michael se familie. Die roudiens is môre 11:00. En as hulle link weer uitstuur vir julle wat dit wil volg op Facebook. Die roudiens is 11:00 môre. Ons dink aan sy familie, die kinders trek swaar en hier hulle trek swaar, hy mis die pa. Daar is baie reëlings wat die arme kinders moet tref. Ons dink aan hulle. Willie Engela, is daar iets daar by julle waar ons kan saam bid? Ons is reg, dankie pastoor. Wonderlik, omdat ons is lief vir julle, ne? Dankie, lief vir jou allemaal. Ok, jy kan nie vir ander man sê, is lief, maar dit is maar een van die COVID symptome dat ander mans vir jou begin mooi raak, ne? Ja, pastoor. Ja, lyk my so, dit maak my kommer. As jy weer so ver gevorderd is, soos geneesing by my is, dan is hulle nie meer mooi nie, hoor. Ek dink Marius is afskuwelik. Nee, dit is goed aan. Dankie, my liefie. Ja, ja, sy. Maar Mani is nog vir my aantreklik. Ok, stel enige behoefte vir jou. Ek is reg, dankie, Louis. Ok, sterkte vir jou, stel. Elisna, enig iets van jou kant af? Ja, ek is reg, dankie. Het julle woonstel gekry vir Pieter? Ja, ja, ons okay. Het. Ok, gaan hy ook die liedjie kan sing, ek en my skoonma bly in die woonba? Ja. Right, sê vir hom ook sterkte, wanneer trek hy oor die kant toe, Elisna? Volgende week. Volgende naweek. Hey, dit gaan seer wees. Jenny Sakkie, enige behoeftes daar aan julle kant? Maar net allemaal wat siek is aan COVID. Yes. Ja, ek het verneem, daar is iemand vanmôre hier in ons hospitaal weer oorlede aan COVID. Ons dink aan haar familie ook. Annelie, daar by julle? Oom, ons pastoor, hier is ons een vrou het COVID gekry en die pastoor self het ook symptome, so as pastoor hulle ook vir hom kan bid. En ons bid vir hom, Stein. Mani, ma, enig iets daar by julle kant? Ja, ek het dit net op my hart. Ek het die naweek het ek met mense gepraat wat vir optimum gewerk het, mense wat nou nog sonder werk sit. Yes. Die verwerkskeping, die Here, die deure se oopmaak, hulle beplan om optimum weer op te start, maar daar is soveel dinge wat eers in plek moet kom voor hulle dit kan doen. Yes, ja. Kan die Wilma enig iets vir ons kan saam bid? Ja, dink net aan julle almal môre vir Michael se roudiens en die vriendin van my wat oorlede is, haar boetie is ook nou week gelede oorlede. Okay, ons dink aan haar familie. Dink aan haar familie, ja. En dankie, die een sis het ook gehad, maar sy sterk aan na die, ja. En dink maar net aan allemaal wat nie lekker voel nie, en
hand van die Here op hulle moet hê. Amen. Jenny? Ja, hier by ons is daar sedert Vrydag baie oproerigheid en baie optogte hier en hulle is regtig dis nou hier baie naby ons huis. Hulle gaan blijkbaar môre weer betoog. Ons bid vir jy en Takkie en Tannie Sarie se veiligheid. Ons bid dat daar verwarring in hulle kamp sal kom en dat hulle nie weet hoekom hulle uit mekaar uit gaan nie. En dat hulle net vrede en vrede en beskerming sal bring. Ons gebed, want ons was nou die seker 6 dae sonder water gewees, dat hulle eers pipe stikkend en toe teer hulle transformator, hulle het al pompe gesteel, so baie erg by ons. Okay. Kan ek iets sê? Jy is welkom, Manny. Ek voel in my hart om vir julle te sê, salf julle poorte. Yes, amen. Salf julle poorte. Ons doen het so. Dankie, Manny. Salome, ons bid van Anita, enige ander versoeke? Pastor, dan net dop vir besighede. Yes, ons bid vir besighede. Ek dink aan julle nuwe besigheid wat nou begin, ons Lincoln Valley se besigheid, hy en Engela se besigheid. Stel se besigheid, ons dink aan julle, Marius hulle se besigheid, dat Here sal oopmaak. Hy kan in die woestyn riviere maak, ne? Ons het dit gelees, Jesaja 43 vers 18 en 19. Bokkie? Oom? Ja? Ek dink ook maar net aan almal wat COVID het, en selfs al is hulle nou uit isolasie uit, is hulle nog nie 100% nie, maar dat hulle 100% sal herstel. Amen. Ok. Hoe gaan het met Tannie gaan? Tannie Wilma, dit gaan goed. Sy is terug by die huis. Sy is net baie moeg. Sy hoort seker volgende sondag aan, Salome. Hoort sy ons goed aan, ja. Volgende sondag aan sal sy graag wil. Ach, dit is goed. Wonderlik. Lizelle, enige behoeftes daar by julle? Nee, dankie, Louis. Ons wil my net dankie sê dat soos jy en Estelle en Valley weer al right is, en dat Ina ook nog oké is, dat sy nie aangesteek het. Yes, amen. Right. Kom ons bid saam, Marius, en leef ons lyf in hand, asseblief. Mag so. Ja, Here, woestijn is alleen plek. Een woestijn is een plek, Here, waar ons voel ons kan nergens heen gaan nie. Daar is soveel plek om naartoe te draai, dit is heeltemal oop rondom ons. Maar Here, ons weet nie wat die richting om te gaan nie. Vanavond het ons weer gehoor, Here, dat U vir ons kan paaie oopmaak, dat U vir ons kan richting gee, dat U vir ons wil richting gee, wat U is lief vir ons. Ons wil bid, Here, dat U vir elkeen van ons, wat in hierdie woestijnpad staan, elke nou en dan, of tans daarin is, dat U vir ons die richting sal wys, Here, en laat ons getrou in daardie richting sal gaan. Here, en laat ons sal vasthou aan U, sal uithou en aanhou, tot ons kom, Here, waar U wil hê ons moet wees. Want ons glo, Here, dat U elkeen van ons in 'n spesifieke richting stuur, nie net om daar te wees nie, Here, maar om U koninkryk uit te bou. En dit is soos wat ons graag wil doen, Here, om U koninkryk uit te bou, dat ons eendag allemaal saam by U kan wees. Here, ook vir elkeen wat siek is, elkeen wat gesond geword het, elkeen, Here, wat nog in die proces is om gesond te word, wil ons vra, Here, dat U vir hulle nabij sal wees, hou hulle nog steeds styf vas, en ons wil vir U dankie sê, Here, dat ons tot U kan gaan, en tot U kan kom, om te kom bid, Here, vir elkeen, en kan vra, Here, wees asseblief genadig, wees asseblief saam met elkeen, en ons weet, Here, dat U is getroue God, wat ons lief het, U sal ons bystaan, U sal vir ons die Gees stuur, U sal tot vir ons engele stuur, Here, om by ons te kan wees, en kan weet, Here, dat ons is veilig, want ons is by U. Here, baie dankie vir alles wat U vir ons doen, ook, Here, vir die diens van môre van Michael,
wil ek bid, Here, vir elkeen wat daar gaan wees, vir vertroosting, deur die Gees, Here, en ook net, Here, laat hulle sal weet, dat Michael is nou veilig by u, en hy wacht daar vir ons. Ons, Here, het nou pad om sin toe te gaan. Baie dankie, Here, laat ons tot u kan bid, en laat u ons vasthoupunt is, elke dag, elke oomblik, u is daar vir ons. Ons bid het, Here, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Amen. Julle moet een wonderlike aand hê. Dankie. Julle is elkeen kostbaar. Kan ek gou 'n grapje vertel? Nee, is hy vuil? Nee, is nie vuil nie. jong, die dominee vra vir die jong sinkie, waar is die poskantoor? Hy sê, gaan die straat af, draai rechts, en dan sal jy poskantoor kry. Hy sê, en jy moet onthou, volgende sonder, kom kerk toe, dan wys ek jou, oom by die jimmel uit te kom. Hy sê, maar jy weet nie eens waar die poskantoor is nie, hoe kan jy vir my sê om by die jimmel uit te kom? Dankie, Tere. Bye-bye, julle. Okay. Lekker aand, julle. Bye, allemaal. Sterkte vir die week. Bye, sterkte vir morgen, allemaal.